Dit was die oggend van die 18de November, soos gewoonlik op pad na my werk toe. Ek het van die huis af gery na my kollega op Ontel in die dorp. En daar vanaf is op pad op Johannesburg pad. Terwyl ons so gery die oggend, ongeveer so 20 km uit die dorp uit op pad Johannesburg toe, het daar 'n vragmotor van Johannesburg se kant af op sy stroom toe beweeg. So ongeveer 80 meter van my af is toe beweeg hy oor in my baan, heeltemal in my baan in. Het gelyk of die vragmotorbestuurder beheer oor die vragmotor verloor het. Hy het hom weer probeer terugbring in sy baan in, maar ek het gesien dat die vragmotor is besig om te val. Ek het net vir die Here gevra, help ons asseblief dat die vragmotor net nie op ons val nie. Die vragmotor het heeltemal oor die pad begin op sy sy beland en na my toe beweeg. Ek het rem getrap, maar ek het gesien daar is nie 'n manier dat ek kan uitswaai. Watter kant toe ook al nie, ons gaan die vragmotor tref. Ons het die vragmotor op sy dak tref, waarna hy in agter in die wa in vasgery het. Die slag het ons so hard geslaan dat ons weet omtrent 15 meter terug in die rigting van Potchefstroom gekyk het. Ek het net vir my maat gesê, dankie Here, die het ons gehelp dat die vragmotor nie op ons val nie en dat ons lewe. Ek het nog gevra hoe gaan dit met hom. Hy sê hy seer. Ek het vir hom gesê ek het ook baie seer, maar ons het die ambulans gebel waarna hulle uitgekom het. Hulle het ons beide na Potchefstroom Medikliniek toe geneem het. Ons het vir die Here gesê baie dankie dat hy ons lewe nog, dat hy ons gespaar het. By die Medikliniek in Potchefstroom het hulle dadelik vir ons ekstra hulle geneem waar hulle gesien het my borsbeen het so na binnekant toe ingebuig en dit gebreek en 4 van my ribbes het gekraak. Daar vandaan het die dokter gereël dat ek na Johannesburg na die ICU toe gaan na 'n borskas spesialist. Die ambulans het my soen toe geneem terwyl ons daarna op pad was. Dis net vir die Here gevra dankie dat hy ons by gehelp het, dat ons dit kan oorleef en dat hy my sal kan genees. By die hospitaal aangekom het hulle my gevat vir 'n CT scan waar die spesialis gesien het my borsbeen het ingeduik na binne toe. En het my gesê, ja, ons moet wag tot môre oggend toe, laat ons kyk wat gaan gebeur. Is hy moontlikheid dat hy my kan opereer of wat gaan hy maak? My vriende en familie en my kinders het almal vir my gebid en SMS gestuur dat die Here my sal help, dat hy my sal genees, dat ek net kan regkom. Self vir die Here vra, help my net asseblief, dat hy my net kan genees. My dogter bly in Australië. En ons sou die 26de Desember sou ons na vir haar gaan kuier het in Australië. Maar met die ongeluk was die kans dat ek nie so kon gegaan het nie. Die volgende oggend het hulle my weer gevat vir 'n CT scan en na 'n ruk het die spesialist teruggekom na my toe en gesê nee, die borsbeen het weer terug in sy oorspronklike posisie en dat dit nie nodig sal wees om te opereer nie. Ek het vir hom gesê baie dankie. Ek het die Here gesê baie dankie vir dat hy my geseën het en dat hy my gehelp het. Die spesialist sê dis nie nodig om te opereer nie, maar laat ek net sal in die huis toe gaan en by die huis kan aansterk, wat vir 4 weke by die huis aangesterk het. Ek wil net vir die Here sê baie dankie dat hy my gered het en gehelp het, want sy naam is groot. Mens moet elke dag gereed wees. Jy moet nie net dink van 'n dag van môre of ander dag sê dit doen nie. Elke dag moet jy reg wees met jou dinge by die Here, want hy is die groot almagtige skepper. Hy sou help in tye van nood is hy daar vir jou om te help en om jou te genees.